Goeiedag en baie welkom by Jesus Christus leef in jou. My naam is Paul en ek is geroep om die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Ek noem dit definitief goeie nuus want dit is waar da dit mee begin is toe die engele verskyn het aan die wysemanne het hulle gesê daar's goeie tyding, daar's goeie nuus en dat Jesus gekom het om ons van ons sondes te bevry en die wêreld te red. Nou vandag wil ek met julle praat oor 'n onderwerp en ek noem dit jou siel moet gered word. Nou Psalm 43 vers 5 Wat bygee jou neer oom my siel en wat is jy onrustig in my Hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van my aangesig en my God. As mens dit verf in normaalweg lees gaan jy dit mis. Maar dit sê wat buig jy jou neer o my siel? Kan jy sien daar is jy en daar is jou siel. En weer ons gees in ons. Is ons lewe, ons asem en ons alles. Want dit is wie ons is. Ons is uit God gebore. God het ons gemaak en ons Vader is Gees en hy sê mens ons moet hom in gees en in waarheid aanbid. So daar is jou gees wat optel dat jou siel onrustig is. So die probleem is nie met ons gees nie. Die probleem is met ons siel. Ons siel is ons wil, verstand en emosies. En ons moet onthou dat ons verstand 'n instrument is vir God en dat ons gees en God se gees een is. Wie die Here aanhang is een gees met hom. Met ander woorde, hierdie verstand van my is gemaak om 'n instrument te wees vir die waarheid. Maar om, as gevolg van wat ons geleer het, as gevolg van sonde, as gevolg van skeiding tussen ons en God en ongeregtighede is ons manier van dink nie altyd in lyn met wat die woord sê nie. Ander woorde daar sê jy en dan as jy jou siel en intussen in die ensie 523 sê mag hy die god van vrede jou volkome heilig maak en mag jou gees, siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus ons is geneig om te dink dat ons gedagtes ons is want jou gedagtes is, is gedagtes wat in jou verstand ronddwaal of rondmaal. Maar die jy wie jy is is wie ons in Christus is. Met ander woorde, ons moet nou ons siel, gees en liggaam in lyn bring met die woord van God. Want as daar wanbalans is, dis wanneer ons ongelukkig is. Ons moet onthou dat ons liggame nie 'n wil van sy eie het nie. Jou liggaam voer uit wat jy in jou brein dink. Ander woorde, dit wat ek dink word my realiteit. Die woord sê as a man thinks in his heart. Nou jou hart is jou siel. So is hy. So ons kan nie dink dat da wat ons byvoorbeeld siek is en verwag om gesond te wees nie. Ons kan nie die hele tyd bekommerd wees en dink oor alles wat verkeerd gaan nie en dink dat ons goed gaan voel nie. Aan die ander bodre ons moet ons siele in lyn kry met die woord van God. Dis hoekom ek hierdie boodskap noem jou siel moet gered word. En weet jy wat so wonderlik van die woord van God is? Dit vertel vir jou wat jy moet doen om jou siel te red. Ek praat nie van ons redding waar ons het Jesus aangeneem en ons is nou gered nie. Jou gees is veilig, maar Jy gaan nie die voordele. Jy gaan nie dit wat God vir ons gedoen het bereik en die volheid daarvan beleef as jou siel nie gered is nie. Met ander woorde, as jou manier van dink nie verander nie. Ek gaan lees vir julle in 1 Petrus hoofstuk 1 van vers 3. Ek gaan nou 'n hele stukkie lees. Ek sê altyd luister na wat die woord sê en jy hoef nie te luister na wat mense sê nie want baie keer interpreteer ons goed En ons interpreteer dit volgens hoe ons geleer het. Dis hoekom ek vir jou die suiwer woord wil lees. Geseënd is die God van ons Here Jesus Christus wat na sy groot barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwerklike erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Dis hoekom ek hier is. Dis hoekom God my geroep het. Hy het my geroep om die saligheid, met ander woorde die openbaring van Jesus Christus wat ons in hierdie laaste tyd om dit te verkondig. Dan sê hy: "Daarin verheug julle heel al word julle nou as dit nodig is vir 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewings sodo die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan maar deur vuur gelouter word begin bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid hoor nou by die openbaring van Jesus Christus Kan jy sien jy gaan baie keer gaan ons deur goed en ons kan nie verstaan hoe kom ons daardeur moet gaan nie So ons moet nie fokus op die negatiewe wat dit aan ons doen nie ons moet begin fokus op wat leer ek in hierdie proses waartoe ek gaan wat leer ek om dat dinge nou in my verkeer in my lewe verkeerd gaan en ek dink een van die groot wat ons goed wat ons leer is geloof ons begin leer in omstandighede dat deur geloof ons daai omstandighede kan oorwin kom ons gaan aan So ons word beproef onder allerlei opproewinge vir 'n kort tydjie vir wie julle nou moet jy mooi luister al het julle hom nie gesien nie hier praat hy van Jesus tog lief het in wie julle al sien julle hom nou nie tog glo en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap en die einddoel van julle geloof die saligheid van julle siele verkry. Ek hoop jy het geluister na wat ek gelees het. Ons gaan deur omstandighede. Hoekom? Want ons siel moet gered word. So tydens die omstandighede, voel dit vir jou asof jou hele lewe in mekaar val. Dit voel vir jou asof jy alleen is. Dit voel vir jou asof God jou verlaat het. Maar wie voel dit? Jy of jou siel. En dit is die verskil wat ons moet begin ontdek. Daar's geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Met ander woorde, jy moet ook vir jouself vra, is daar probleme in Christus? Is daar siekte in Christus? Is daar bekommernis in Christus? Is daar vrees in Christus? En dis waar jou gees is. En dit is hoekom dit wat Christus in ons is. Ons moet dit ons realiteit maak. Ons verstand hernie met daai waarheid sodat ons vry kan wees, sodat ons siele gered kan word, sodat ons te midde van omstandighede nog steeds die Here loof. Met ander woorde, dit wat teen my kom, lyk vir my groter as die realiteit van God en sy woord. Met ander woorde, my siel, my met ander woorde, my siel, my emosies Al my sintuie sê nou vir my, kyk dit wat teen jou kom, hoe groot is dit? Dit is besig om jou te gaan oorwin. Die dokter het gesê jy gaan dood. Jy gaan nie dit oorwin nie. Jy gaan jou huis verloor, jy gaan jou kar verloor. Jou hele wêreld gaan in mekaar stort. Jou huwelik gaan in mekaar stort. Want dit en dit het gebeur. Aan die ander woorde, dit is wat jou siel vir jou sê, maar daar's 'n groter realiteit en daai realiteit is Christus in ons wat die hoop van heerlikheid is. So ons moenie ons fokus die probleme maak nie. Ons neem kennis van daai probleem en dan kom ek dan sê jy, Jesus, bring jou bekommernisse na my toe en werk dit op my. In ander woorde, ek hoef dit nou nie te dra nie, want Jesus het dit vir my gedra. Nou gaan ek in geloof na hom toe en nou begin ek in geloof dit wat my pla oorgee. En omdat ek vir hom gegee het, sê my geloof mos nou die probleem is opgelos en nou begin ek die Here loof en prys ten spyte van daai omstandighede waarin ek is. Efesiërs 2:4 sê dat God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Ek wil vir jou beklemtoon wat ons gelees het. Jy is lewend gemaak saam met Christus. Ons was dood in ons sondes en oortredinge. Ons is nou lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered. Daar staan nie jy gaan gered word nie. Jy is gered en saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Dit is die waarheid. Dit is die realiteit. En dit is daai realiteit wat jou siel moet begin verstaan. Jou gees weet, hier in jou is daai oortuiging dat God nou in my lewe en deel van my is en hy het my sy wysheid en sy krag Christus in my geplaas in jou geplaas. En dan gaan jou siel vir jou kom sê, is jy regtig gered? Is jy regtig lewend gemaak saam met Christus? Het jy regtig opgewek? Is jy regtig opgewek en sit jy nou regtig saam met hom in hemelse plekke? Dis die leen, dis jou siel en dit is ons moet daai gedagtes vasvat en ons moet dit hoor. Met ander woorde, hier's nou gedagtes wat in my kop kom wat vir my 'n leuen vertel. Nou ek kan daai leuen, ek kan dit besluit om dit te glo en my realiteit te maak of ek kan besluit nee, dit kan nie die waarheid wees nie. Ek hoor dat hulle sê vir my ek is siek, maar ek hoor ook dat ek deur Jesus se wonde genees is. Ek hoor hulle sê vir my ek is 'n sondaar, maar ek hoor ook dat ek regverdig gemaak is deur dit wat Jesus gedoen het. Met ander woorde, jy moet in beheer kom van jou siel. As jou siel nie onder beheer is nie, gaan jou siel jou onder sy beheer wil plaas en dit is waarteenoor ons moet waak. In dan Handelinge 17:27 en 28 sê God is nie ver van ons af nie, want in hom leef ons, beweeg ons en is ons. So as dit nie goed met jou gaan nie, gaan jou siel jou oortuig dat God jou verlaat het. En dan gaan jy in 'n hoekie sit en dan baie keer verskoon my as dit kras klink, baie keer jammer vir jouself voel en sê ek wonder wat het nou met my gebeur? Waar is God? Hoekom het God my verlaat? Weereens, dit is ons denke, dis ons siel en ons moet begin besef dat daar 'n groter realiteit is, die realiteit van ek leef in God, ek beweeg in God en ek is in God. En dit maak ek vas en daar dit moet jy vat en jou siel oortuig dat dit die waarheid is. Onthou julle wat Jesus vir Petrus gesê het toe Jesus vir hom vertel dat hy gaan sterf en sy lewe gee sê Petrus ek sal nooit toelaat dat jy dit doen Jesus toe sê Jesus vir hom gaan weg agter my Satan Want jy het nie die gedagtes van God in gedagte nie. Jy dink soos 'n mens dink. En dit is wat kom ek vir jou wil sê, ons moet onthou dat ons 'n siel, gees en liggaam is. Daar is iets in jou wat groter is as die omstandighede. Daar's iets in jou wat Christus is, wat die wysheid en die krag van God is. Daar's iets in jou wat die Bybel sê dat Paulus vir ons bid en hy sê net, "Vader, dat hulle verstand verhelder mag word, dat hulle oë sal oopgaan, dat hulle kan besef die uitnemende grootheid van die krag wat in hulle is." God wil hê dat jy moet besef dat dieselfde krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, dat daardie krag binne in jou is. God wil hê dat jy in die oë van prinsipaliteite en prinses en kragte en heerskappye kan kyk en sê in die naam van Jesus Christus. Wyk berg, heft jou op en werp jou in die see. Want dit is wie ons is kragtige heilige wesens wat na God se beeld en gelykenis geskape is. Mense wat gevul is met die lig van God, die krag van God en die wysheid van God. En ons moet in daardie realiteit begin beleef. Jesus sal nie vir ons sê dat jy kan meer doen as wat ek gedoen het. En wil nie hê dat jy moet glo dat jy kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte is nie. Hy het vir ons kom openbaar dat soos hy is, is ons in hierdie wêreld. En dit staan regtig in die Bybel geskryf. 1 Johannes 4:17. Hy wil nie ons met vrymoedigheid hê in die oordeelsdag. Hoekom? Omdat soos hy is, ons in hierdie wêreld is. Vers 15 sê dat as jy bely dat Jesus die seun van God is, dan bly God in jou en jy in hom. Wat beteken dit? Dit beteken eenheid met God. Dit beteken God is nie daar en ek daar en daar's 'n groot gaping nie. Jesus het die gaping weggevat. En nou het ek hyso in my die koninkryk van God in jou, hier diep binne in jou is die koninkryk van God. En wat is die koninkryk van God? Die koninkryk van God is geregtigheid, dis vrede en dit is blydskap in die Heilige Gees. En enige iets wat teen daai koninkryk opstaan, is anti-kristus. En enige iets wat teen jou geregtigheid opstaan, wil die woord van God alleen maak. Want ek is geregverdig, jy's geregverdig, nie deur wat ek gedoen het nie, maar deur dit wat Jesus gedoen het. Dis geregtigheid, dis vrede. Enige iets wat jou vrede wil steel, is nie van God nie, dis van die vyand. Jesus sê duidelik: In die wêreld gaan jy probleme hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie vrede soos wat die wêreld gee nie. Dis vrede wat jou verstand te bowe gaan. Dis vrede wat groter is as wat jy kan dink. Dis vrede wat mense in Jesus se tyd na sy dat hy weg was, wat mense die krag gegee het om deur wilde diere opgevreet te word. Mense die krag gegee het om aan vuurfakkels gebind te word en aan die brand gesteek te word, omdat hulle geweet het, daai koninkryk van God is groter as dit wat teen ons kan kom. En dan is dit blydskap in die Heilige Gees. So wat byg hy jou neer o my siel en wat is hy onrustig in my? Ons moet op 'n punt kom waar ons sê, get behind me, Satan. Ek praat baie keer met myself. As ek voel hiersoos is iets wat nou nie reg gaan nie, dan sê ek, "Wyk Satan, kom agter my. Ek wil nie hierdie leens nie." In Engels sê entertain nie. Ek wil nie hierdie gedagtes mee deel van my lewe het nie. Ek wil die waarheid van wie ek in Christus is, dit wil ek my realiteit maak en ek wil hê my siel moet dit begin ervaar. In Psalm 17 vers 15 sê hy: Ek sal U aangesig in geregtigheid aanskou. Ek sal versadig word met U beeld as ek wakker word. Ek hoop jy kan sien, hoor en ervaar ek sal versadig word. Met ander woorde, ek gaan vervuld word. Dis wat Dawid sê, ek gaan vervuld wees die dag as ek besef dat ek vervuld in Christus is. En daai saligheid is wat Petrus hulle geskryf het, die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in hierdie tyd. En dit is daai tyd, die redding van ons siele. Dit is wanneer ons ten spyte van omstandighede die Here loof, ten spyte van omstandighede, nie aan die omstandighede vaskyk nie, maar opkyk na hom en ons soos wat die woord sê, ons stil word en besef dat God wat nou hier in my is, groter is as hierdie omstandighede is. En ek my fokus nou verplaas. Ek maak nie meer die probleem my fokus nie. Ek maak nou God my fokus. In Engels sê dit you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trust in you. So jou siel word gered wanneer jy op die punt kom waar jy besef dat jou omstandighede en jou probleme nie groter kan wees as God nie. Waar jy soos Paulus tot die profeet Agabus van jou die afgekom het en geprofiteer het oor Paulus se lyding. En wat oor hom gaan kom? Nou as jy in jou sielste mensie, as jy natuurlik dink, gaan jy wil weghardloop want jy besef maar ek gaan swaar tye kry, ek gaan in die tronk gewerp word en ek gaan 10 teenoor 1 doodgemaak word. Hoor wat sê Paulus? Hierse in persoon wat besef nou, dis nie meer ek wat leef nie, dis nou Christus wat in my leef. Nou sê hy: Wat doen julle jy dat julle ween en my hart leef maak. Met ander woorde, hoekom heil jy hulle nou? Want ek is bereid nie alleen om gebind te word nie, maar ook om in hierdie talent te sterf vir die naam van die Here Jesus Christus. Dit is die verskil. Dit is Christus in ons wat groter is as ons omstandighede en dis wat Paulus ontdek het. Christus in my is wat nou leef en nie meer ek nie. Sluit af met Romeine 13:14. Bekleë julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te gehoorsaam nie. Dis die transformerende krag van Christus se geregtigheid wat my en jou vrymaak van sonde en ons herstel om heilig te wees, ons siele red om van vrees en bekommernis en sonde ontslae te raak. So loof en prys God ten spyte van omstandighede. Wys vir jou omstandighede wie die Here is. Jesus Christus en nie die omstandighede nie. Baie baie dankie Vader vir die woord wat ons vrymaak. Dankie dat ons met groot vrymoedigheid kan sê, dit wat teen ons kom, is nie so groot soos U wat in ons is nie. Ons vra dat U ons siele sal red, dat ons verstand sal hernu word met die waarheid van wie ons in Christus is en wie U in ons is. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy geluister het en mag hierdie realiteit jou realiteit word. Moenie toegee aan gedagtes nie. Besef daar's iemand in jou wat groter is as jou probleem. Geniet jou dag en wandel saam met die Vader. En geniet hom elke dag.